hierdie Sondag op Kwela. Ek sit aan vir 'n lekker lang kuier by Manuel Escorcio. Asseblief sing soos by die stort. En ek sê okay. La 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 la. Ons bekyk 'n droom pophuis wat Marihan Basson tydens inperking gebou het. Leer galop by die 3-jarige perdrykampioen Inke Kreer. En ontmoet die polisievrou van Klerksdorp wat deesdae met 'n opwindende reeks sousse en konfyte boeker. Dis Kwela hierdie Sondag om 6:00.